Die thema vir die preek vandag is Christus is opgewek sodat ons in een nieuwe leven kan lewe. En dit is dan ook precies wat ons gesing het hier in gesang 208, is Jezus lewe en daarom wek hy ons tot nieuwe lewe. Ons skriflesing is uit Romeine 6, ons lees vanaf vers 1 tot en met vers 14 en dan direct na ons skriflesing en gebed, sonder dat ek het weer aankondig, sing ons gesang 207 vers 1 en 2. Romeine 6 vers 1 tot 14. Wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly, dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Of weet julle nie dat ons allemaal wat in Christus Jezus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Want as ons met hom saam gegroei het deur die gelykvormigheid aan sy dood, sal ons dit toch ook wees deur die aan sy opstanding, aangezien ons dit weet dat ons ouwe mens saamgekruisig is, zodat die lichaam van die sonde tot niet gemaakt zou worden en ons niet meer die sonde zou dienen. Want hij wat gesterf het, is gerechtvaardig van die sonde. Als ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Omdat ons weet dat Christus, nadat hy opgewek is uit die dode, nie meer sterf nie. Die dood heers oor hom nie meer nie. Want die dood wat hy gesterf het, het hy vir die sonde eens en vir altyd gesterwe. Maar die lewe wat hy leef, leef hy vir God. So moet julle ook reken dat julle wel vir die sonde dood is, maar lewend is vir God in Christus Jezus, onze Here. Laat die sonde dan in julle sterflike lichaam nie heers, dat julle aan sy begeerlikhede gehoorsaam sou wees nie. En moenie julle lede stel tot beskikking van die sonde as werktuie van ongeregtigheid nie, maar stel julle self tot beskikking van God as mense wat uit die dode lewend geword het, en julle lede as werktuie van geregtigheid in die diens van God. Want die sonde sal oor julle nie heers nie, want julle is nie onder die wet nie, maar onder die genade. Tot sover ons skriflesing uit die woord van die Here. Salig is elkeen wat hierdie woord hoor en dit in die hart bewaar. Kom ons bid saam. Here Jezus, ons dankie dat ons mag weet dat ons een levende Here aanbid. Dankie dat vroeg daar die sondagochtend, toe die vrouwe en van die disciples gaan kyk het, hoe die graf lyk en om die laaste eer te betoon, dat hulle by 'n leeg graf gekom het. Here, dankie dat ons mag weet, U leef, U het opgestaan, die ou dinge het verby gegaan en kyk, alles is niet. Here, dankie dat ons ook mag weet dat ons lewe onder die teken van die oop graf, dat ons lewe en vir U kan leef, omdat ons Here Jezus die dood oorwin het. Ons wil vra, Here, dat ons lewe dit ook sal duidelik maak, dat ons dit sal getuig met ons doen en late, oral waar ons gaan, dat mense in ons lewe en optrede sal weet, ons dien 'n Here wat leef. O Vader, ons dank U dat daar die offer wat gebring is op Goeie Vrydag aanvaar is. Ons dank U dat U die volmaakte lewe
van ons Heere Jezus ook aan ons toereken. Ons dankie dat ons mag weet dat wanneer U na ons kyk, dan sien U ons aan in die volmaaktheid van U Seun Jezus Christus. Ons wil vragen dat U ons ook met kracht sal beklee, dat ons so sal leef, dat wanneer mense ons doen en laten sien, wanneer hulle in ons teenwoordigheid is, dat hulle iets sal beleef van die teenwoordigheid van die Heere wat leef en in ons is. O Heilige Gees, ons wil bid dat U die waarheid van ons Heere Jezus' opstanding meer en meer een werkelijkheid in ons leven sal maak, dat U ons sal leer en sal lei om so te leven dat ons ook in alles vir God leef. Ons wil vraag, o Gees, dat U ons ook sal bewaar daarvan dat ons ons lede sal stel as diensbaar tot die ongerechtigheid, dat ons die sonde sal doen en met sonde sal volhard, maar wil U vir ons elke dag vars en nuut en helder een besef gee van die oorwinning van ons Heere Jezus, zodat ons ook kan weet, as ons dan die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin bly? Ons dankie Heere vir een nieuwe lewe. Wil U van hierdie lewe ook getuig, deur ons doen en late. Ons dankie Heere dat ons mag voorbidding doen vir mekaar, dat ons mag voorbidding doen in ons gemeente vir mense wat ernstig siek is, vir familiekringe waar daar groot benauwdheid is as gevolg van die beproeving van siekte. Heere, U ken die kinders en U weet dat ons ook maar net na U kan opsien vir hulp en vir genade en wil U daar die genade en troos ook gee. Heere, dankie vir elke een vir wie ons gebid het en waar U beterskap gegee het. Dankie dat dit ook een bevestiging van ons geloof is, dat dit een versterking van ons geloofsvertroue is en dat ons mag weet nooit ooit bid ons te vergeefs vir mekaar nie, want U is een verhoorder van gebed. Ons wil vra, Heere, dat U met ons kerkverband sal wees, waar daar ook vir ons groot en geweldige uitdagings is wat ons in hierdie tyd die hoof moet bied, dat U vir ons daartoe die krag sal gee. Ons bid ook Heere vir ons jongmanne wat hierdie jaar ook tot die bediening toetree. Ons wil vra dat U vir hulle ook sal gebruik om met krag te getuig van die nuwe lewe wat ons Heere Jezus vir ons gegee het. Ons wil vra Heere dat U vir hulle vrugbaar sal gebruik in die diens waar U vir hulle roep en waar U vir hulle stel. Ons wil vra Heere dat U met ons land sal wees, een land wat brand op verskillende maniere, een land waar ons van een ding seker kan wees en dit is dat die toekoms swaarder en moeiliker voor ons gaan lê as wat die verlede agter ons is. Heere, wil U gee dat ons as gelowiges nooit moed sal verloor in hierdie land nie, maar dat ons sal weet ons Heere Jezus leef en Hy regeer. Wil U gee, Heere, dat in hierdie land mense ook U regering sal erken en dat hulle die knie voor U sal buig, wil U vir ons ook die instrumente maak om hierdie boodskap uit te dra van verlossing in Christus, maar ook die boodskap dat daar geen verlossing buite Christus is nie. Ons wil bid Heere vir 'n wêreld wat Paasfees vier, wat dink dit gaan oor eiertjies en hasies. Heere, wil U gee dat ons sal begryp dat die nuwe lewe wat vir ons gebring word, deur Christus vir ons gegee word, en op geen ander manier nie. En wil U gee, Heere, dat ons in alles wat ons doen, daarmee rekening sal hou. Spreek, Heer, vestig U woord in ons harte,
graveer en brand die boodskap van die opstanding van ons Here Jezus in ons harte in, zodat ons altijd daaruit kan leef. In Jezus' naam, amen. Romeine 6 vers 4 is die tekstgedeelte waarbij ons stilstaan. Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood, zodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlijkheid van die Vader, ons ook so in een nieuwe leven kan wandel. Dood en nieuwe leven. Voor Christus' dood bly die engel van die dood sit, want niemand kon self uit die doodheid opstaan nie. Uiteindelik moes alle mense maar weer sterf. Ons weet dat die Here Jesus een paar mense opgewek het gedurende die tyd van sy aardse bediening. Ons dink aan Lazarus, ons dink aan die seun van die weduwee van Nain, ons dink aan die dogtertjie van Jairus. Maar hulle drie het een ding in gemeen gehad, hulle het weer gesterwe. Hulle opwekking uit die dood was soos 'n genesing van 'n siekte. Hulle is nie bevry van die sterflike nie. Die kiem van die dood het nog binnen in hulle gebly. Die lewe wat hulle ontvang het was maar soos 'n tweede kans wat hulle gekry het. Want die dood was nog steeds die straf op die sonde gewees voordat Christus gesterf het. En daar die rekening kon deur niemand anders vereffen word nie as deur die Here self. Die Here God het in Genesis 2 vers 17 gesê dat die dag as Adam en Eva van daar die verbode vrugte eet, dan sal die mens sekerlik sterwe. En so het dit gebeur. En om te sterwe is in 'n sekere sin dat jou lewe uitgevee word. Jou bestaan en jou lewe is nie meer nie. Jy tel nie meer vir die mense wat lewe en voortgaan met die lewe nie. Adam en Eva, weet ons, was bestem vir die ewige lewe. Hulle was bestem om vir ewig saam met God te leef, mits hulle getrou gebly het aan sy gebooie. Maar met hulle ongehoorsaamheid en met hulle val in die sonde, het hulle nie net hulle aardse lewe verloor nie, maar hulle het ook daardie ewigheid saam met God verloor. En hoe hard mense ook al geprobeer het om weer die ewige lewe te beerf, geen mens kon dit uit homself ooit weer bewerk nie. Hoekom? Want niemand is volmaak nie. En daar is nie 'n mens wat die rekening vir sonde kan betaal nie. Selfs ook in die Ou Testamentiese priesterdiens moes die hoëpriester eers vir sy eie sondes geoffer het voordat hy kon ingaan om vir die volk vir sy sondes te offer. Almal se lewe is bevlek en beklad met sonde. En daarvoor moes God self die belofte vervul wat gegee is in Genesis 3 vers 15, toe die Here gesê het, dat iemand uit die saad van die vrou sal die slang se kop vermorsel. En daarom is die Here Jesus se lewe vir ons hierdie absolute begin van nuwe lewe. Daarom is sy opstanding uit die dood vir ons die absolute begin van die nuwe lewe wat die Here ook aan ons gee. Die Here Jesus is ontvang deur die Heilige Gees sonder die toedoen van 'n man. So het die Seun van God die Seun van die mens geword. En omdat die Here Jesus op so 'n unieke manier ontvang is, kan daar getuig word dat dit wat vir God dit wat vir mense onmoontlik is, moontlik is vir God. In Lukas 1 lees ons byvoorbeeld waar die engel die boodskap aan Maria gee dat sy sal swanger word deur die Heilige Gees, dat daar ook opgeteken is in Lukas 1 vers 37, want geen ding sal by God onmoontlik wees nie.
So bykie later in die evangelie van Lucas word hierdie selfde gedachte weer herhaal in die gesprek tussen die Here Jezus en die ryk jongman gaan dit oor redding. Die jongman sy lewe vertoon prachtig, hy het aan al die gebooie gehoorzaam gewees volgens sy eie oordeel. En as hy vra, wat kom my kort, dan sê die Here vir hom, gaan en gaan raak ontslaaf van al jou skatte en kom dan en volg my. En as die ryk jongman teleerstel, omdat hy nie bereid is om van sy aardse skatte af te sien nie, dan vra die omstanders, wie kan dan gered word? As hierdie jongman wat so prachtig vertoon teenoor die maatstaf van die wet dan nie gered kan word nie, wie kan dan? En in Lucas 18 vers 27 antwoord die Here Jezus daarop as hy sê, die dinge wat by mense onmoontlik is, is by God moontlik. Want die Here Jezus, lees ons in Johannes 1 vers 4, het die lewe in homself gehad, en hier die lewe was die lig vir die mense. Sy lewe was nie met sonde besmet gewees nie. Daarom kan die Hebreërskrywer daarvan getuig in Hebreërs 4 vers 15, want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kon hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. En as 'n volmaakte hoëpriester kon hy 'n volmaakte offer bring. Bietjie verder aan in Hebreërs lees ons in hoofstuk 9 vers 11 en 12, maar Christus wat opgetree het as hoëpriester van die toekomstige weldade, het deur die groter en volmaakter tabernakel wat nie met hande gemaak is nie, dit wil sê wat nie aan hierdie skepping behoort nie, ook nie met die bloed van bokke en kalvers nie, maar met sy eie bloed, eenmaal ingegaan in die heiligdom en 'n ewige verlossing teweeg gebring. Die Here Jezus se dood en opstanding en daarom die volgende betekenisse wat ons ook baie duidelik uit Romeine 6 uit kan sien. In Romeine 6 vers 2 en vers 7 kan ons baie duidelik sien, die prys vir sonde is betaal. Omdat hy wat sondeloos is, sonde gemaak is vir ons, kon hy die prys ten volle betaal. Die rekening is vereffen. Daar is niks wat enige mens by die dood van Christus hoef te voeg of kan byvoeg en wat hy self moet bysit om vir sy sonde te betaal nie. Kom ons luister weer na Kolossense 2 vers 13, 14 en 15 daarby. Ons het dit gehad na die wet dat ons gehoor het, julle wat dood was deur die misdade en die onbesnedenheid van die vlees, het hy saam met hom lewend gemaak, deurdat hy julle al die misdade vergeef het. En die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vyandig was, uitgedelg en weggeruim het, deur dit aan die kruis vas te naal, nadat hy die owerhede en magte uitgeklee en hulle in die openbaar tentoon gestel, en daardeur oor hulle getriomfeer het. Die leë graf is die triomf van Christus. Nou vir die kinders moet ek seker nou verduidelik wat triomf is. Dink maar aan Parys en dink aan die Arc de Triomphe, die triomfboog wat vir Napoleon gebou is toe hy as oorwinnaar teruggekeer het Parys toe. Die ouer mense sal dalk kan dink triomf is kunsmis, maar triomf is nie kunsmis nie. Triomf is die oorwinning wat die Here vir ons behaal het. Hy het met sy opstanding al hierdie owerhede en magte en sonde het hy in die openbaar tentoon gestel en daardeur oor hulle getriomfeer. En hy wys vir ons, hy het oorwin. En omdat hy gesterf het, het hy die sonde en die kiem van sonde doodgemaak. Die oorwinning
oor sonde is deur hom behaal. En ons weet, sonde kan nie meer heers waar die oorwinning, waar die triomf van Jesus Christus is nie. En sy oorwinning word in die geloof as ons oorwinning bereken. Daarom staan in Romeine 6 vers 2, ons, wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin leef? Ons, wat die sonde afgesterf het, hoe het ons die sonde afgesterf? Christus het die sonde in ons plek vir ons afgesterf en dit word bereken asof u en ek dit gedoen het. Ons, wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin leef? Sonde kan nooit weer na Golgotha ons lewe in die geloof in Christus oorheers nie. Sonde moet wyk waar die oorwinning behaal is. Romeine 6 vers 7 sê, want hy wat gesterf het, is geregverdig van die sonde. Ons is geregverdig in Christus se dood. Die prys vir ons sonde is betaal. 'N volgende betekenis van hierdie dood is dat die Here Jesus die dood doodgemaak het. In Romeine 6 vers 3 word daar ook gepraat van deurdat ons in die dood van Christus gedoop is en daarom 'n nuwe lewe ook het. Want ons Here Jesus het 'n nuwe lewe vir die uitverkorenes bewerk. Weet julle dan nie dat ons allemaal wat in Christus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Sy dood geld ook as ons dood. En wat hy deur sy dood verwerf het, geld ook vir ons. In die oog van God die Vader is daar geen verskil as het ware tussen die dood van ons Here Jesus en ons dood nie. In ons dood en wanneer ons die dood tegemoet gaan, sien hy die dood van sy volmaakte Seun. En omdat die dood van ons Here Jesus vir ons sonde betaal het, daarom is die dood nie meer vir ons daardie allerlaaste verskrikking, daardie allerlaaste uiterste straf en einde van alles nie. Ons dood is nie meer die straf van God vir sonde nie, want die Here Jesus het die straf gedra en met sy dood het hy betaal. En sy dood was nie net die einde van alles nie, maar die begin van nuwe lewe. Die van die wat Vrydag hier was en het gehoor het in die preek, sal het dalk nou duideliker hoor. Maar toe die Here Jesus in Lukas 23 vers 46 uitgeroep het, Vader, in u hande gee ek my gees oor, was dit 'n aanhaling uit Psalm 31 vers 6, waarmee die vrome Jood homself vir die nag aan God toevertrou het en gewag het vir 'n nuwe lewensdag. Toe die Here Jesus gesê het, Vader, in u hande gee ek my gees oor, was die dood vir hom soos die rus na 'n dag waar hy al die werk gedoen het wat hy moes, om na die rus met nuwe krag op te staan. En so kan ons ook agterkom, sy dood neem die angel van die doderyk weg. Sy dood is vir ons die seker bewys van 'n nuwe begin en van 'n nuwe lewe wat die Here ook vir ons gee. En wanneer God die Vader die dood van Christus deur die geloof vir uitverkorenes bereken, word ons ook van die ewige dood gered. Christus het die dood doodgemaak en ons deel in sy oorwinning daaroor. Dit bring ons uit die aard van die saak by die volgende punt wat in Romeine 6 vers 4 duidelik vir ons na vore kom. Hy het nuwe lewe vir ons gebring. Die Here Jesus het nie maar net die dood oorwin nie, maar hy bring nuwe lewe. Dis die wonderlike boodskap van Paasondag, die Here leef. Hy het opgestaan, die graf kon hom nie hou vas nie,
hy het waarlik opgestaan. Prof Koos sê dat die teken van 'n Christense lewe is eintlik nie net die kruis nie, maar ook die oop graf wat oor ons lewe oopgegaan het. Want hierdie oop graf sê vir ons in hierdie nuwe lewe is daar vryheid. Ware vryheid. En ware vryheid is om sonder die inmenging van sonde aan God gehoorsaam te kan wees. En die Here gee vir ons hierdie ware vryheid. In Romeine 6 vers 10 en 11 leer ons, want die dood wat hy gesterf het, het hy vir die sonde eens en vir altyd gesterwe, maar die lewe wat hy leef, leef hy vir God. So moet julle ook reken dat julle wel vir die sonde dood is, maar lewend is vir God in Christus Jesus, ons Here. En ons kan kyk hoe dit in die gedeelte beskryf word, hoe dat ons nie meer slawe van sonde is nie, ons is nie meer slawe van ongeregtigheid nie, ek is nie meer soos iemand wat gedwing word om die verkeerde te doen, omdat ek het nie anders kan nie, maar ons is dood vir die sonde. Dood vir die sonde beteken ook lewend vir God in Christus Jesus, ons Here. Ons kan deur hierdie genade anders wees as alle ander mense op aarde. Mense wat nie in Christus is nie, is almal eenders, want hulle is slawe van die sonde, en hulle doen dit wat hulle in daardie slawerny verplig is om te doen, en hulle kan nie anders nie. Maar deur die genade, deur die nuwe lewe wat die Here vir ons gee, is ons anders. En ons kan nou ons hoogste lewensdoel bereik. En ons lewensdoel is nie maar net om groot en oud en getroud te wees nie. Ons lewensdoel is nie maar net om ons kinders groot te maak en hulle getroud te sien, of om ons kleinkinders te sien dat hulle groot word en dat hulle daarom kan belydenis van geloof aflê en tot trou kom nie. Johannes Calvin het gesê, ons hoogste lewensdoel is om God in alles te kan verheerlik. Nou is ons vir die sonde dood, maar ons is lewend vir God in Christus Jesus, ons Here. En ons kan nou God verheerlik by die huis. Ons kan tussen ons familie God verheerlik en tussen ons vriende. Ons kan hom verheerlik by die werk en in die manier waarop ek my besigheid doen. In ons teenwoordigheid kan iemand nou ook die teenwoordigheid van die Here wat leef, beleef. Ek kan God verheerlikende werk doen tussen my kollegas en met die mense met wie ek te doen kry in die situasie waarmee ek in my werksituasie mee te doen kry. Ek kan die Here verheerlik by die skool, tussen my maats. Mense hoef nie noodwendig te weet ek is in die AP kerk nie, maar het sal nie skade doen solank hulle eerstens weet dat jy 'n kind van die Here is nie. Maar as jy nie 'n kind van God is wat die Vader verheerlik in alles wat jy doen nie, sal mense in elk geval skepties na jou kerklidmaatskap kyk, maak nie saak lid van watter kerk jy ook al is nie. Want as jy nie 'n lewe tot verheerliking van die Here kan leef nie, beteken jou kerklidmaatskap op sy eie absoluut niks. Jy kan God nou verheerlik met jou hele lewe, want die Here Jesus het sy lewe aan God toegewy en hom volkome verheerlik in alles wat hy gedoen het voor sy dood, toe hy gesê het sy wil is om die, of sy, sy voedsel en drank is om die wil van sy Vader te doen. Na sy opstanding, omdat hy deur die heerlikheid van die Vader opgewek is, soveel meer is daar die nuwe lewe, 'n lewe wat hy ontvang het om tot verheerliking van sy Vader te leef. En ons leef, en ons het deur sy opstanding ook hierdie nuwe lewe van hom ontvang. En ons kan leef om God die enig te verheerlik. Ons leef uit die krag van die Gees, in die oorwinning van ons Here Jesus, tot verheerliking van ons Vader
in die hemel. En ek wil 'n vierde betekenis uitlig, en dit is wat in Romeine 6 vers 14 staan. Die opstanding van ons Here Jezus is vir ons die teken ons leef onder die genade. Elke keer as ons aan die Here Jezus se dood en opstanding dink, moet ons dink aan die genade waaronder ons leef. Elke Sondag wanneer ons die opstanding van ons Here Jezus gedenk, kom ons opnuut onder die indruk van die genade wat aan ons betoon is, en ons kan nie anders as om te besef dat ons net uit genade kan leef nie. 'N lewe onder die genade is uit die aard van die saak mos 'n lewe uit dankbaarheid, want ons weet ons verdien nie wat die Here Jezus aan ons gegee het nie. Ons weet waar ons sou wees sonder hom. Maar ons weet nou ook wat die doel van ons lewe is met hom, en omdat ons saam met hom leef, ons weet dat ons 'n dankbare lewe tot verheerliking van God moet leef, en dat alles wat ons doen in dankbaarheid die Here moet verheerlik. Ek het in die begin van die preek gesê, die dood vee as het ware jou bestaan uit. Dit laat jou nie meer tel in hierdie lewe nie. Christus het dit vir ons kom verander. Die dood vee nie meer ons bestaan uit nie. Inteendeel, dit bring ons by die deel van ons lewe wat tel. Christus is opgewek, sodat ons ook in 'n nuwe lewe kan leef. Christus het ons 'n nuwe lewe gegee, nie net hier op aarde om hom te kan verheerlik nie, maar met die sekere wete dat ons herstel word om vir ewig in God se heerlikheid saam met hom te kan leef. Geliefdes, lewe jy om te sterwe, of lewe jy deur Christus 'n nuwe lewe? Amen. Kom ons bid saam. Here, hoe kan ons ooit die diepte van die opstanding van ons Here Jezus deurgrond? Hoe kan ons ooit sê hoe dat sy opstanding en sy lewe ons raak? Hoe kan ons ooit begryp wat dit beteken as die hemelse Vader die lewe van sy Seun Jezus Christus in ons plek bereken? Here, ons dankie dat ons dit kan begryp wat ons vanoggend ook geleer het. Dat ons kan weet, die dood is doodgemaak. Dat ons weet, dat U het gesterf in ons plek, en ons het die sonde daardeur afgesterf. Hoe kan ons dan daarin leef? Dat ons mag weet, ons is opgewek tot 'n nuwe lewe, lewe wat nou aan God gewy kan word, dood vir die sonde, maar lewend vir God in Christus Jezus ons Here. Here, gee dat ons met dankbaarheid onder die genade sal leef, en daarvan sal getuig elke dag met alles wat ons doen. Ons vra dit om Christus ontwil. Amen.